onderste poort voerkraal uitdaging het vanjaar weer gesorg vir hoop pret onder die 50 jaar veeartsenaar studente. Plaas Media was die trotse mediaborg van hierdie uitdaging en Plaas TV kon al die aksie op camera vasvang. Kom kyk saam met ons na die terugvoer video oor hierdie opwindende gebeurtenis. So this year's challenge, we have three differences if we compare it to last year. Firstly is the type of sheep. So we have a younger type of sheep and the uniformity of the sheep is better than last year. Secondly, we're feeding for a longer period, so which makes it more challenging to the students to still get those sheep correct for the market that they're providing. Thirdly, we introduced a competition. So it's an additional competition where students doing an advertisement for certain products, and then the best product or the advertisement of that product that gets a special prize as well. Ek dink definitief om bietjie vir 'n slag in die boer se skoene te staan was vir my nogal indrukwekkend geweest, want ons leer altyd insette is gelyk aan uitsette, maar hierdie het 'n nuwe mening gegee daaraan. Ek dink as jy in die boer se skoene staan, kan jy besef hoor hier, maar wat ek vir die skaap voer, wat ek omgee as medisyne, wat ek om op die ouende doen mee in 'n kamp opset, hoe ek om hanteer daar, wat hoe skoon sy water is, daai tipe van goed. Dit is gelyk aan jou uitsette, dit is gelyk aan jou karkas gewig, jou karkas grootte, jou karkas graad. So ek dink om net in daai posisie te kon staan van uit 'n boerse oogpunt uit dink is baie belangrik vir die toekoms, want ons word in sulke boksies baie keer geleer en groot gemaak, maar as jy bietjie uit daai boksie uittree, net iemand anders se skoene staan, veral in die beroep waar ons van intree, produksiedierberoep waarin ek graag wil ingaan, dink ek is dit belangrik om te weet hoe dink jou boer, hoe dink jou kliënt en hoe moet jy hom ook hanteer en hoe moet jy hom ook raad gee in die toekoms. Ek dink definitief landboukundiges is van die belangrikste deskundiges in ons beroep ook. Ek vat nou die voer byvoorbeeld. Voerkundiges, voedingkundiges is vir my ongelooflik belangrik geweest hierso, want op 'n stadium kom jy op 'n punt dat jou skape soveel eet, maar jou fosfaat hoeveelhede, jou magnesium hoeveelhede, al daai belangrike kernmateriaal in jou voer raak te veel of te min. En ek het hierdie kennis noodwendig om dit aan te pas as gevolg van my groei van my diere. Ja, ek kyk na die gesondheid. Ja, ek kyk na wat belangrik is in terme van 'n algehele dieregesondheid, maar hulle kyk na die rumen, hulle kyk na wat belangrik is in die dier se kos. En ek het nie noodwendig daai kennis nie. So ek voel landboukundiges, veral voedingkundiges, is van kardinale belang, veral in 'n voerkraal, maar in enige landbouopsig wat jy kan aandink. It gave me a greater appreciation of exactly what farmers go through and the vets in the industry. And like Dr. Andy said, if you listen to the sheep, they will talk to you. I started wanting to be a mixed animal vet, and that has remained the same. Even with my newfound appreciation for the farming industry, I'm definitely sticking to mixed animal practice. Dit het my baie geleer dat in die industrie is dit baie belangrik dat 'n veearts, 'n boer, 'n voedingkundige almal baie nou met saamwerk. Dit is baie belangrik om goeie verhoudings te bou, want dit is nie net 'n one man show nie. Dit is nie net jy as boer sukkel op jou eie nie. Telefoon op bel die veearts, maar dit is baie belangrik om regtig net goeie verhoudings te bou en mekaar te help in die industrie om dit te bevorder en nie net jou eie gewin nie. Ons het definitief geleer dat konformasie speel 'n baie groter rol as net gewig alleen. Ek bedoel, ons ligste ram was ons nommer 1 in ons trop en het ons tot derde plek gelei. So ja, dit het my regtig geleer dat dit help nie jy kyk net na die skaal en sien, okay, hierdie skaap is lekker vet nie. Dit gaan oor hoe sy gebou, hoe sy nek gevorm, hoe lyk die vleis tussen sy boude en bene en hoe dit op die skouers sit. So dit het regtig my baie daarvan geleer en ook geleer dat dit gaan oor eenvormigheid. Dit help nie jy het een pragtige ram en die res is nee, soos nie goed nie. So ja, net eenvormigheid, net om 'n mooi trop skape te hê. So as someone with an animal science background and now studying veterinary science, this feedlot challenge has taught me that it's like the relationship between the farmer and the veterinarian is extremely important, and the
cornerstone of that is communication. And I found that effective communication in the feedlot was definitely beneficial. So our motto was actually teamwork makes the dream work. We really, really worked well as a team, and it just allowed us to, you know, be friends with each other. We worked really well together. As I said before, we were very good at communicating with each other. If we had any grievances, we spoke it out with each other. So definitely having a good team is, yeah. Dit het my geleer dat ons met diere werk en nie met wetenskap op papier nie. Ek het oorspronklik die voerkraal challenge, die feedlot challenge, baie wetenskaplik probeer benader met Excel spreadsheets en met allerhande wetenskaplike formules, en op die ouene sou dit my meer gebaat het om net na die skape te kyk en met hulle te werk. Ek is nogals verras met hoe betrokke veearts is in 'n voerkraal opset. Vroeger het ek gedink dit is maar 'n boer wat boer en hulle maak so hulle goed dink, maar boere is afhanklik van veeartse. Wedersyds, veeartse is ook afhanklik van boere, maar ek dink ek het die rol van veeartse nou onderskat in die landboubedryf, en nou sien ek die waarde van veeartse in die bedryf, in die industrie. Dit het definitief my geleer dat ek baie meer belangstel in wild. Ek het dit geweet voor die tyd. Ek het baie lekker tyd gehad. Was lekker om te werk met produksiediere. Skape is baie anders as waarin ek gewoond is. Maar ja, ek dink die samewerking van die mense, die belangstelling, was vir my baie interessant geweest. En selfs net vandag met die on-the-hoof evaluation, jy weet, daar is eintlik so baie baie thought that goes into looking at a sheep. Jy weet, vir my was 'n skaap altyd net 'n skaap, en ek het met 'n ander oog na 'n renoster gekyk of na 'n kudu gekyk, en nou kyk ek met 'n ander oog na produksiediere. Ons het 'n skaap met die naam Ruben. Hy is die enigste skaap wat na ons gekom het met 'n naam, en hy het net vir ons omdraande gegee die hele tyd. Ruben het in sy voerbak vasgesit ten minste 3 keer. Hy het onderste bo geval in die sloot en daarin vasgesit. Elke keer as ons moet weeg, dan is hy die een wat omdraai, of hy sit vas in die weegkrat. So ja, Ruben het aanhoudend vir ons opdraandes gegee. As ons enigiets met hulle moes doen, of hulle moes vang, of hulle moes douse, was Ruben altyd die een wat vir ons moeilikheid gegee het, maar hy is ook altyd die cutest gewees. Hy altyd kom vir kopkrappies en so as ons moet voer. It gave me a lot more insight into how much work actually goes on behind the scenes. I think for members of the public who aren't involved in the agricultural industry, things can look quite easy on the surface, but actually now being sort of dealing with it on a deeper level, you realize how much goes in to get sort of lambs through the process, or the job done and all the behind the scenes work. I think at the beginning of the challenge, when we first got our lambs, we had to vaccinate them and choose disease protocols, and I think pretty much what I applied the most was all of the vaccination protocols we learned, a lot of the different diseases, what occurs in this area, what we should use, what we didn't have to use. And so I'd say definitely that vaccinating and sort of treatment side of things. Yeah. So ek het definitief agtergekom dat alles van die landboubedryf 'n effek het op die volgende een. So byvoorbeeld ons genetika sou dalk ons 'n groot hupsoot gegee het, of ons dalk nog verder teruggehou het. Maar definitief die genetika wat mens gebruik in 'n voerkraal speel ook 'n groot rol, nie net die kos wat mens gebruik of die fasiliteite wat mens het nie. So 'n uitdaging wat ons groep ervaar het was verskriklike voetprobleme. Ons het aanhoudend skoongemaak en reggemaak en verbande opgesit en salfies gesmeer en alles, so dit het nogal ons moeg gemaak en ons nie meer so lus gemaak vir die feedlot challenge nie. Maar daarna moet ek sê, ons het 'n baie lekker groep gehad. Dit was so lekker om saam met die span te werk. Ons is verskriklik snaaks, voel ek. Almal is baie positief, en dit het regtig net die spanwerk en groepswerk soveel makliker gemaak, en dit was regtig vir my persoonlik 'n hoogtepunt as koördinator om met sulke groep mense te kan werk.
dink dat het by die begin by ons soos ons veiling. Ons het rarig net ingegaan. Ons het aanvanklik gedink ons gaan kyk na hierdie gebou en daai pen en op die oomblik het ons gegaan en gesê wat is vir ons 'n mooi groep skaap? Wat lyk vir ons eenvormig? En dit was ons eerste keuse en ek dink daar het ons klaarwillig amper ons wenkeuse gemaak want dit is ons basis van ons skape gewees en van daar af ek voel ons het so 'n lekker groep gehad. Daar was nooit 'n gestry nie. Daar was nooit ek voel baie groepe het kompetisie gehad of het so groot was so groot praatraag en dit en dat maar ons het net ons was sulke goeie close groep gewees. Ons het regtig goeie vriende geraak. Ons het goed saam gewerk. As ek nie vandag kan voer nie, dan kom voer jy. Ons het net so mooi saam gewerk en as iemand 'n probleem het almal gehelp en ek voel op die ouen net ons dit was 'n group effort. Dit was nie net ek alleen op die skaap alleen nie. Dit was regtig 'n groep effort gewees en so ek sê ek dink ons skape het was net mooi gewees om te kyk. So ons is baie bevoorreg dat die meisie in ons groep wat die voere gedoen het, het al BC geswatse, het al 'n voerkraal soortgelyk op hoofkampus gedoen. So sy was 'n groot hulp gewees en sy het al die voere vir ons gedoen. Sy het navorsing gedoen, sy het met dokter Andy gepraat en haar eie kennis ook gevat. En ons was 'n paar in die groep wat self met skape boer en goed. So, ons het almal daai insigte gelewer, almal ons paas of kontakte gevra. Wat dink hulle is die beste en ek dink dis ons op die einde 'n baie goeie voerprogram uitgewerk het deur al ons resources wat ons gehad. So ons het so 'n bietjie van 'n voerprobleem gehad. Ons het op 'n stadium met niks voer oorgebly nie en toe vra ek vir dokter, hoor die dokter ons kort nog voer en toe by einde te kry ons te veel voer. So ons het met 112 kg oorgebly aan die einde. Wat nog ons baie is, maar ja, dit ek dink hierdie voerkraal het dit net regtig kom bevestig dat ek definitief in produksiediere wil ingaan. Dit is vir my so lekker om met die tipe produksieveeartse te werk, die mense, die skape. Dit is net dit is in my natuur, dis waarvoor ek lief is. So dit het net vir my kom bevestig wat ek alreeds eintlik geweet het dat ek definitief in produksiediere wil ingaan.